Die tema van hierdie aanbieding is nagedink oor God en lyding in 'n tyd soos hierdie, perspektiewe uit die Ou Testament. Ek wil dit net noem dat hierdie opname gedoen word in my studeerkamer met die tegniese hulpmiddele wat tot my beskikking is, wat nou nie dramaties baie is nie, en daarom is dit nie 'n professionele opname nie. Ek vertrou dat dit die kwaliteit voldoende sal wees. Goed, ons tema gaan ek vir so 'n oomblik net ontleed, sodat jy weet wat die inhoud daarvan is. Kom ons kyk daarna. 'n Tyd soos hierdie, wat is die bedoeling daarvan? Wel, alle teologie is kontekstueel. As ons nou oor God en lyding wil praat, is ons natuurlik nie die eerste mense wat daaroor praat nie. Dit is so logies. Maar hier is toch 'n baie spesifieke konteks van die krisis rondom die COVID-19 situasie wat ons nou beleef en al die vrae wat daar rondom ontstaan het. Vrae wat ook nie nuut is nie. Nie vir die teologie nuut is nie, nie vir die filosofie nuut is nie. Dit is goed waarmee ons ook al baie jare kom. Ek herinner my die maandag, net nadat die president die aankondiging gedoen het dat ons daai komende Vrydag in Grendelstaat sou ingaan, was ek vir 'n vergadering in Stellenbosch. En ons het daar by die kweekskool het ons by mekaar gekom en om die tafel gesit, en ons tema wat natuurlik nog glad nie gegaan oor hierdie krisis nie, maar soos wat dit nou maar is dit die gesprekstema die oggend gewees voordat ons met enigiets anders begin het. En ek onthou dat een van my kollegas rondom die tafel het vertel hoe sy die oggend haar seentjie by die skool moes gaan aflaai en dat hy in die kar gevra het, mamma, hoekom stuur God hierdie coronavirus? Sy, die goeie teoloog wat sy is, het hom dadelik probeer help deur te sê dat dit nie God is wat dit stuur nie. Maar sy opvolgvraag is natuurlik nou altyd die moeilike een, want toe hy vra nou, mamma, hoekom keer God dit dan nie? En met daardie twee vrae is dan nou weer daar die klassieke teodisee vraag weer op die tafel. God is goed, God is almagtig, daar is slegte dinge in die wêreld, en dan kry jy die drie goed by mekaar. So, hierdie tyd waarin ons praat, is dus 'n tyd van krisis, 'n tyd waarin hierdie soort van vrae weer noodwendig na vore gaan kom, en daarom is dit dalk ook tydig dat ons nou weer daaroor gaan praat. Ek het 'n gedig van Koos van der Merwe gelees, waarin in die gedig daar 'n frase voorkom, wat vir my op 'n besondere raak manier hierdie tyd waarin ons is vasvat. Ek wil hê jy moet eers na hierdie volgende lied luister.
kan ek vanaand verlang? Van die lakens lê stil en die lakens lê bang. En die tik van die wyser sê die lig is op pad, maar die donker is nou, is hy wat my vat. Na wie kan ek vanaand verlang? Want gister het môre in skaakmat gevang. Die liefde het klaar hier sy spel kom speel. Die tafel gedek, die kaarte gedeel. Kan ek vanaand verlang? In die koud van die somer se swane sang. As die droë winterwind hier tartend kom speel en die groen van die blare se lewe kom steel. Nou, wie kan ek vanaand verlang? Want gister het môre in skaakmat gevang. Dis veral hierdie laaste frase. Want gister het môre in skaakmat gevang. Nou, dit is die typiese aard van krisis, waar dinge wat gebeur het, jou vandag so laat voel, dat jy nie weet wat jou volgende skuif moet wees nie. 'n Krisis bring juis hierdie onsekerheid mee, hierdie gevoel van uitgelewer te wees, hierdie belewenis om skaakmat gesit te word. En daarom is dit nodig dat ons verder daaroor dink. En dat ons sal nadink oor God in lyding. Eeuwe ouwe tema, soos ek reeds genoem het,
maar iets waar ons nie sal ophou dink nie. En ons is bevoorreg dat ons baie ryk geskiedenis het, 'n baie ryk teologiese tradisie het, waaruit ons kan put. Ons het die voorreg om op die breë skouers van teoloë voor ons te staan, en dalk sien ons net iets, dalk sien ons 'n klein bietjie verder, omdat ons op die skouers van hulle voor ons staan. So ons praat oor God en lyding. Ernst van Heerden het daaroor aangrypend geskryf, omdat sy verhaal, sy lewensverhaal, so mens kon sê, hy kan maar dig oor seer, oor pyn, oor lyding, omdat hy nie van hoorsê praat nie. Met die verskyning van sy bundel, Die Swart Skip, het Van Heerden in 'n onderhoud met Koos Prinsloo in die Burger gesê, 'n digter het maar net sy woord om mee te tier, te soebat, te huil, te redeneer, te vloek, om bestek op te neem. Wat anders kan hy doen om hierdie wrede en verskriklike wêreld om hom hok te slaan? Hoe anders kan hy die botsinge en teenstrydighede in sy eie gemoed besweer? Hierdie uit 'n artikel van Daniel Hugo, 20 Maart 2016. Ernst van Heerden dig daaroor in daardie bundel Die Swart Skip. Sy die Pyn se huis het baie kamers. Die Pyn se huis het baie kamers. Steeds leer van sy winterende harte, soos die doodse vingers om die rooi te krap. Hierdie gedig van Heerden gee aan ons 'n metafoor wat ons later in hierdie aanbieding ook weer gaan gebruik. Hierdie huis van pyn met sy baie kamers. Van baie kamers gepraat, ek dink dit is wanneer ons oor God en lyding wil praat, een van die noodsaaklike perspektiewe dat 'n mens nie eendimensioneel oor lyding moet praat nie. En hierdie onderskeidings, hierdie kategorieë vind ek in die proefskrif van Eben Scheffler, wat oor suffering in the Gospel of Luke geskryf het en daar ontleed het en juis vir ons baie help om meer genuanceerd oor lyding te dink deur dit net in verskillende kategorieë te verdeel, soos fisiese lyding, ekonomiese lyding, psigologiese lyding, geestelike lyding, sosiale lyding. Hierdie huis van pyn met sy baie kamers, verteenwoordig is 'n omvattende soort van pyn. En as jy nou net dink aan die krisis wat tans rondom ons afspeel, dan is hierdie dimensies daar, nie waar nie? Die fisiese lyding wat jy met jou oë kan sien, hier by ons nog nie so akuut teenwoordig tans wanneer ek hierdie opname maak nie, maar ek dink aan die tonele van die New York, ek dink aan die fotos van die hospitale in Italië, 'n geweldige fisiese lyding. Ekonomiese lyding, die ding waarmee ons in hierdie tyd nou begin in die oë kyk en ons besef hierdie krisis het meer as een kant, en uit die ekonomiese kant, uit 'n kant van hongersnood ook daarby, en besef ons ook daardie dimensie. Psigologies, mens kan jou maar net indink wat dit psigologies aan ons doen, hierdie verwarring, hierdie disoriëntasie wat dit meebring. Geestelike lyding, ons as jy jou oor teen die grond hou, dan hoor jy al hoe meer hierdie geloofsvrae.
wat ek reeds gesê het, nie nuwe vrae is nie, maar vrae in 'n nuwe situasie. En weer 'n keer moet ons dit in die oë kyk en daaroor praat op 'n manier, en dit is nou vir my belangrik dat ek dit hier ook nou sê, op 'n manier wat geloofwaardig is. 'n Manier wat nie cliché-agtige one-liners vir mense gee om 'n soort van moeilike, ingewikkelde vrae te antwoord nie. En dan is daar natuurlik die sosiale lyding, soos altyd in so 'n krisis is daar die verskynsel van stigmatisering, die isolasie, wat dit dikwels vir mense meebring. So jy begryp dat as ons nou gewoonheid Scheffler se ontleding vat oor die Lukas Evangelie se dimensies van lyding, dan blyk dit dat die Bybel inderdaad vir ons sou kon help wanneer ons wil nadink oor God en lyding in hierdie tyd. Nou, net 'n oomblik oor die invalshoek hier dat ons vanuit die Bybel wil praat, en dan meer spesifiek sal ek net nou dit afgrens vanuit die Ou Testament. Maar kom ons sê breedweg nou eers vanuit die Bybel. Nou, natuurlik word daar uit filosofiese hoek daaroor gepraat, daar is baie bio-etici wat daaroor praat, maar hoe sou ons dan nou vanuit die Bybel hieroor nadink? En hier wil ek jou so 'n paar oomblikke net 'n paar tree terugneem na 'n werk van Gerben Huytink, die praktiese teoloog in Nederland, met die boekbiografie van de Dominee. Nou, die van julle wat die boek dalk al gelees het, weet dat dit vir 'n predikant nou nie 'n aangename ervaring is om daai boek te lees nie, want eintlik hoofstuk na hoofstuk voel jy hoe jou werk gedekonstrueer word, eintlik jou rol, alles onder die titel van oorbodige amp. Die domineesamp wat nie meer relevant is nie. En dan neem Huytink die een na die ander rol wat predikante oor die eeue gevul het, neem hy dit, hy analyseer dit, en hy kom eintlik tot die konklusie, daar is tans in die samelewing mense wat dit beter doen, wat gespesialiseerd daarop fokus, en daarom beter diens lewer, en sou hierdie aspek van die predikantsamp maar moet verval, omdat dit oorbodig geraak het. Nou net soos jy totaal moedeloos wil raak en die bedankingsbrief soek wat jy moet skryf om uit hierdie job uit te kom, kry jy 'n hoofstuk wat gaan oor die vitale amp, hierdie lewenskragtige amp. Is dit moontlik dat die predikantsamp nog 'n vitale funksie kan hê in die samelewing? En Huytink lei dit sonder om dit nou oor te vereenvoudig na indien, en dis as ware die voorwaarde, indien die predikante van vandag dan kan slaag om vaardige, vernuftige hermeneute te wees, dan kan slaag om die antieke teks wat deur die eeue met hulle saamkom, die teks van die Bybel, om dit aan te wend, dit te vertolk op so 'n wyse, so relevant, so konkreet, dat dit mense help, dan is daar 'n nuwe vitaliteit teenwoordig in ons werk. En daarom, as ek nou as predikant oor hierdie tema praat, dan doen ek dit met die hoop dat ons met geloofwaardige hermeneutiek tog wel die Bybel sou kon gebruik om oor hierdie krisis na te dink. Ek wil in die reeks, of in die tweede aanbieding, hierdie eerste aanbieding gaan ek nou binnekort afsluit, en dan 'n tweede aanbieding maak, met die metafoor wat ek dan nou by Ernst van Heerden kry. Die tema van die reeks is God en ons lyding, en dan die sleutels vir die huis van pyn met sy baie kamers. Nou, dadelik wil ek sê, ek het hierdie metafoor
maar met groot huiwering gekies, want juist met hierdie tema van lyding, is enige suggestie dat jy een of ander sleutel het, amper 'n geheim het, amper 'n maklike, enkelvoudige ontsluiting van die vraag, dit sou fataal wees. So miskien as dalk moet jy jou pen uithaal en daai woord sleutels net eers vir ons in aanhalingstekens sit. Want al wat ons bedoel is in aansluiting met die metafoor. As hierdie veeldimensionele aard van lyding, die huis van pyn met sy baie kamers, wat nie identies is nie. Sou daar, en dis dalk die beter woord, sou daar perspektiewe vanuit die Bybel wees, wat ons kan help om hierdie huis van pyn, ek wil amper sê voetjie vir voetjie, te betree en in die kamers te probeer ingaan, te verstaan, klein bietjie te verstaan van hierdie teenstrydighede in die lewe, hierdie misterie wat nie vir ons opgelos word nie. So met hierdie tema wil sleutels hoegenaamd nie suggereer dat hier maklike, klinkklare antwoorde is nie. As dit die suggestie is, dan is dit 'n swak keuse van die metafoor. Maar ek dink jy hoor die inperking daarop en waarom ons dit dan nou so wil gebruik. Die ander afgrensing wat ek nou hier net wil pertinent noem, is dat ek slegs die Ou Testament gaan hanteer. Nou op 'n manier bring dit 'n besliste armoede in hierdie aanbieding in, want jy kan eintlik nie oor God en lyding praat sonder die verhaal van Jesus, sonder die kruis as simbool van God se radikale vereenselwiging met die nood van mense. Jy kan eintlik dus nie die volle prentjie hê nie. Maar ek het nou eintlik die aanname gemaak dat die meeste teoloë, danksy groot figure soos Moltmann, is redelik ingelig en belese oor die perspektief wat die kruis evangelie vir ons bring rondom lyding. Mense dink aan Paulus in Romeine 8, en dan wil ek ook sê, net gewoon 'n deeglike lees van die Jesus verhaal, en veral Scheffler se proefskrif daaroor oor lyding in die Lukas evangelie. Dit bring baie noodsaaklike perspektiewe. Maar ek gaan dus nou, omdat dit normaalweg 'n bietjie afgeskep word, gaan ek wel dan nou die Ou Testamentiese perspektief gebruik, met die veronderstelling dat jy wat hierna luister, of reeds goed belese ingelig is oor die kruisevangelie perspektief, noodsaaklike perspektief hierop, en of dat jy dit nog sal doen as jy dit nou nog nie behoorlik gedoen het nie. Maar ons gaan dus by die tema stilstaan van die Ou Testament. Nagedink oor God en lyding in 'n tyd soos hierdie, perspektiewe dus uit die Ou Testament. So in die tweede deel, ons maak hierdie aanbieding in 2 dele, net van die praktiese hantering van die lengte van die video's, maar in die tweede deel gaan ons dan nou so 'n bietjie hands-on na